Studenteverblyf in Bloemfontein is uiters skaars. I'm looking for a place to stay. I am now in the location. Can you help me? Yeah, I'll be able to help you, but I only have a waiting list. I have 13 on the moment that are waiting for room. Maar wanneer wit studente na die swart student navraag doen, is daar klaarblyklik skielik plek. No. Het julle nog plek beskikbaar? Ja, ek het nog 'n paar kamers uit. Die herrie kom na 'n advertensie in 'n koerant en het daartoe gelei dat die rektor van die Universiteit van die Vrystaat, professor Jonathan Jansen, 'n klagte daaroor by die Menseregtekommissie ingedien het. Ek voel dat dit is die regte ding om te doen, om die boodskap duidelik uit te stuur. Dis onaanvaarbaar en ons kan nie as universiteit net terugstaan en niks doen daaroor nie. Jansen sê alwaar die verblyf privaat bestuur, moet die beginsel uitgedaag word. Dit gaan vir my oor die boodskap uitstuur wat aanvaarbaar is, wat reg en verkeerd is, en hierdie is verkeerd. Die ondersoek na die saak begin eersdaags. Ulkutse, Enies, Bloemfontein.